Goeiemôre manne, julle is van die munisipaliteit. Ja. En julle wil 'n watermeter kom insit. Ja. En wie het vir julle gesê hulle moet 'n watermeter kom insit? Die munisipaliteit ons. Munisipaliteit gestuur om hier 'n watermeter in te sit. Nou oké, okay, nou gaan ek vir julle wys, maar baie dankie. Julle moet doen maar net julle werk. Maar gaan ek gou vir julle wys, kyk gou hierso. Hoekom ek nie 'n watermeter nodig het nie, man, ek kyk gou hierso. Inderwaarheid, ek kan eerder vir die munisipaliteit water gee. Want weet jy, ons het nie, ons droogte is nie in die wolke nie. Ons droogte is by maintenance, by onderhoud. Kom kyk gou hoeveel water vang ek op net met my dak. Kom kyk gou hierso. En dan sien julle hierso. Julle sien hierso water meter removed. Hierdie was al in 2018. Februarie 2018 gaan ek en only tank water self doen met my munisipaliteit. So dit is moontlik. So met hierdie video wil ek graag vir die mense wys dit is moontlik dat 'n ou met net met jou dakwater die lig van die munisipaliteit en van die land kan ligter maak. Kom kyk gou hierso. Sien julle hierdie datum? Is 28 Februarie 2018. 28 Februarie 2018. Dit het al hierdie watertanks ingesit. Toe sit ek al my tweede stel watertanks in. Julle gaan nou sien, hier's 22 watertanks. En kom kyk gou, hulle is almal vol. So ek wil regtig 'n beroep doen op die mense dat hulle nie bid vir reën nie. Want ons gaan versuip, kyk gou. Sien jy? Hè? Soos al die watertanks, hier's 22. Kom kyk gou. Sê Thomas meer. Kom kyk gou hierso. So daar's nou 5 watertanks, hulle is almal vol, né? Kom kyk gou hier agter. Is nogal cool, né? Wat hy ou dit kan doen. Kyk gou hierso. Hierso is 12 tanks. 12 tanks. Jy kan enige tyd foto's ook neem. Mag of hier die video gee. Hier is 12 tanks en as jy almal van hulle oopmaak, kyk hierso. Hulle loop tot by hulle overflows. Want nou draai ek die overflow toe en dan kry ek hier ook nog water. Ja. So al 12 van hulle lyk so. Hierso stoor ek basies net. Hierso is 12. Waar moet my water by die dak af? Van die dak af, kyk hierso. Wat ek gedoen het, ek het al my goed het ek lekker breek. Kyk, hierdie is 'n groot dak, so ek het die groot aluminium gutter aangesit. Sien jy daarbo? Ja. Weet jy, ek was so verbaas die eerste keer toe ek gesien het hoeveel water van 'n dak afkom. Ek het eers net 3 tanks ingesit. Toe sien ek met die eerste reën toe gaan hulle vol. Met die heel eerste reën. Kyk gou hierso. So hierdie is net my stoorarea. Jy sal sien al hierdie tanks voel hy is verby vol. So hier's like 'n pompie, dan pomp ek na die middelste tank toe wanneer ek moet, maar dit reën so baie dat dit is nooit nodig om oor te pomp is nie. Kyk hierso. Ek hoe netjies het ek dit gedoen. Sien jy hierso? So mense kan nie op hier op baie goed trap hier, ja, want hulle kan vinnig lek. Maar kyk almal van hulle, kyk hoe loop hulle uit die overflows uit. Sien jy? OK. Ja. Almal is chock and block. Jy sal sien almal loop uit by die overflow. Kyk dan. Wat om seker. Raak water nie oud nie. Hierdie is 'n goeie vraag wat jy nou vra. Ja. Die man vra nou raak water nie oud nie. Dit is 'n en vrot nie, né? Ja. Water sal vir 1000 jaar skoon bly as hy nie sonlig kry nie. So hy moet net, jy moet 'n regte tank sit soos 'n Dodo tank of 'n Echo tanks. Dit is ideaal want hulle is swart binne. Ja, nou, hy's 'n baie goeie vraag. Ja. Maar kom ek gaan wys gou vir julle aan die ander kant. So julle het nou hierso's nou 12, né? Nee? Ja. Het jy nou 12? In hierdie is daar 3 pype wat afkom na hulle toe. Ja. Daai 5 daarso is 2 pype wat afkom na hulle toe. Kom kyk gou, hierso is nog 5 aan die kant. So in totaal is daar 22 tanks. Dis 12 onder 5 daarin. En hy's nou hierdie hele en 5 hierso. Ja, hierso is 3 5000 en daar's nou nog 2. Ja. En hierdie is die hoofpomp. Kyk hoe mooi is hy. Hierdie geld hierdie
alles hierdie goed wat jy gedoen. Wat kos dit al te same? Ja. Okay, is baie lang terug, nee, is 2018. Ek is nie seker nie, maar 5000 kos so omtrent 4-6 vir 1-5000. En dan moet jy natuurlijk nou nog om installeer. Maar wat was hy vraag wat jy my nou net gevra het? Wat water nie. Oud word nie, ja, as hy natuurlijk in 'n goeie tank is, wat swart is aan die binnenkant, dan word hy nie oud nie. So vir 1000 jaar sal water skoon bly. Jy hoef nie kloor of iets in te gooi nie. Man, koelte is nie noodwendig nie, hy moet net iets direkte sonlig kry nie. Kyk, hy maar in son staan. Maar ek het nou vir elkeen 'n afdak gebou en dan het ek natuurlijk nou nog pype oorals. Hierdie goed is belangrik, want het kom ons nou van die dakke af. En wanneer dit klaar gereen het, dan maak jy net die ding daar onder oop. En al die voetjie poefie en die goed, die sludge, kom daar uit, maar ek drink die water. So, want het gaan oor. En dan hierdie filters, ek het 3 groot filters, aan die buitenkant. Elke tank? Nee, my water van my huis kom net van die tanks af. So, wat ook al ek gebruik, skuif ek dan hiernatoe met pompe, wat met solar, alles, my hele huis is solar ook. So, ek is heeltemal op my eie krag ook. So, ek gebruik nie eens munisipale krag nie. So, mens kan dit doen, hè. So ek kon hierdie plek en ek nou net so wel in 'n woestyn gesit het waar daar nie Eskom is nie, waar daar nie water is nie. Het moet net reën. Nee, dankbaar. Wat mense ook kan doen is, mense nie 'n tanks het nie, hulle het net 'n swembad. Kan hulle vir hulle in hierdie droogtetye, kan hulle hulle swembad toemaak. As jy jou swembad toemaak met 'n swart seil, met 'n seil wat swart onder het, dan bly jou water ook skoon. Ek gooi nooit kloor in nie. My water raak nie minder nie. Kyk hier, hoe skoon is die water. Hoe skoon is die water? Silver skoon, want het kry nie son nie en ek gooi nie kloor in nie. Ek sit nie my pomp aan nie. Dit ook reenwater? Ja, ek het een van die tanks het overflow. So wat ek dan doen, ek maak die een tank, maak ek toe. Dan kom maar, overflow hy daarin. Dan overflow hy daarin. So wanneer hy nou vol is, hy is toe, dan hy overflow in, maar die ander word allemaal vol tot by die overflow. So sy excess water gaan dan in die swembad bly die hele tyd vol. Gebruik nooit reenwater om hom vol te maak nie, behalwe dit wat natuurlijk te veel is in die tank, kom hier naartoe. Enige vraag? So jylle wou vir my een watermeter ingesit het, wat sê jylle nou? Maar ek dink die meeste, ek het ook nie geweet nie. In die begin het ek ook nie geweet nie, maar toe dit, hier het ek begin, hier het ek eers 3 ingesit. En toe ek sien hoe vinnig dit vol reën, met die eerste reën, toe het ek vir my nog tanks en nog tanks. Ek het in 2017 begin, die tweede stel sal jy sien is in 28 februari 2018 al gedoen, en dan die laaste 12 was net na dit. Hoeveel liter vat die tank? 5000 liter, en dan maak ek hom toe by die overflow boe, en dan kry hy nog so 100 of 200 liter boe dit. Het lyk of allemaal heil, so vol is hulle, nie? Want hulle lek by die overflows oor. Ja. Nee, dankbaar. Wat ek hier doen, gewone waswater, hier is ons wasmachine. Hier hardloop ons wasmachine, hier binnenkant, en dan laat ek sy waswater met sy seep uit hardloop op die gras. En gras kan seepwater ook vat. Want dis wanneer, ja, kyk hoe mooi is dit, is altyd so mooi. Kyk, jylle wereld is nou mooi. So nou verstaan jy, hoekom het ek gesê, dit moet nie, ons moet nie bid vir nog reën nie, want ons gaan versuip. Ons gaan verdrink. Want daar is genoeg water. Daar is genoeg water. Ons moet bid vir mense, wat 'n passie het vir die land, wat wil onderhoud doen, wat omgee vir ons land. Ons moet bid vir dit. Nie vir reën nie, ons gaan verdrink. Ok, jylle. Ok, manu. Ok. Weet vir julle gesê, julle moet 'n watermeter insit hierso. Kan jy glo? Hy het jobkaart hier. Hy het tot die jobkaart, het ek sien. Nummer 1. My jene, moet ek gauw vir ietsie skryf daar? Of gaan julle self skryf? Nee, ons gaan self. Ok, wat is jou naam? George. Armand, dankie, lekker om te ontmoet. Dankie. Nou kan julle weer vir iemand anders iets leer, ne? Ja. Mooi. Lekker, geseënde dag.